Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Waarom is dit soms so in die lewe dat wanneer een slegte ding gebeur, is daar 'n hele klomp slegte dinge wat volg? Waarom is dit so dat dinge soms baie goed gaan en dan ewe skielik voel dit asof die wêreld om jou ineenstort? Jy het seker al die Engelse gesegde gehoor wat sê, "When it rains, it pours." En soms kan dit lyk asof dit wel die geval is. Skielike werksverlies, die dood van 'n geliefde, 'n onverwagse egskeiding, 'n skrikwekkende diagnose, finansiële onstabiliteit of wat ook al die geval mag wees. Net een van hierdie dinge op sy eie is baie moeilik. Maar wat as daar 'n klomp van hierdie dinge op een slag gebeur? Jy sien, God sê nie dat daar nooit storms sal wees of dat hy die storms vinnig sal laat verbygaan nie. Wat hy wel sê, is dat hy ons nie in daardie storm sal los nie. God is ons beskermer in elke storm. Hy is ons toevlug in die storm, ons wegkruipplek. Die storm mag dalk aanhou woed, maar ons sal nie daardeur oorweldig word. Die woord sê in Psalm 46 vers 2 en 3, God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudhede is hy in hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie, al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Dit voel nie altyd regverdig nie, en ons weet nie altyd hoekom God dit toelaat dat ons deur soveel moet gaan nie. Maar wat ons wel weet, is dat ons in ons geloof kan vasklou soos 'n sambreel in 'n storm. Al kan ons nie die reën vermy nie, het ons iets om aan vas te hou wat ons sal help om staande te bly. Geloof help ons om 'n bietjie duideliker te sien as wat ons net in die storm vaskyk. Die reën sal kom. Ons kan dit nie keer nie. Dis onvermydelik. Maar geloof is soos 'n sambreel in stormreën. Maak dus seker dat jy toegerus is vir elke storm. Moet nooit sonder jou sambreel in die reën uitstap nie. Here, ek weet dat storms in hierdie lewe iets is wat onvermydelik is. Versterk my geloof in hierdie tye en herinner my aan die feit dat U saam met my in hierdie storm is. In Jesus naam bid ek dit.